Ons eerste gas is in die ateljee, ons beselfs Erika Nel, maatskaplike werker van S A N C A. Dit klink amper of jy 'n joernalis is as ons dit so lees. Nee. Waar staan dit? Ons begin eers vir daai. Senker staan of ja, ons praat so, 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 maar van Senker, ek kan maar sê Senker. Ja, jy kan maar sê Senker. Da Senker is kuppie. Nee nee nee, nee. hy's <laughs> <see, vanduig> <laughs> nie een van daai sê <laughs> hy ja Senker. Senker is uh, staan vir South African National Council for Drug Addiction uh um, was altyd jare gelede vir elkulisme gewees en toe soos wat dwalms toe nou op die op die prentjie gekom het en alumeer al en meer en erger en erger geword het het ons hom verander na a drug addiction. Wow. <totstuk> net ek weet nie so deur jou CV gaan hy sy's hoor as jy die dak as ons hom uitgevind het. het. <laughs> so 'n bietjie agtergrond van jouself, weet net s so maar waar jy groot geword het en hoe jy hoe jy besluit om wetenskaplik uh um, te studeer. O <totstuk> groet. Um Hallo Rex. Ja. Ek is 'n <laughs> ja. <laughs> um, Pretoriaaner van baie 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 klein af. Ek het hier in Harshfontein groot geword. Ehm. Mm. Um, jy weet ek het allerlei interessante planne gehad van onderwys en regte en medies en alles en toe het ek een oggend wakker geword en my ma het gesê ek weet wat ek gaan doen. Ek gaan 'n maatskaplike werker word en my ma en mm. my pa het omtrent op hulle ry geval. Maar hulle het toe net my ondersteun die en is deur die proses en Ek het net ek het nog altyd so 'n vreemde fascinasie met met die onderwêreld gehad. Mm -hmm. <laughs> so, ja, doeltemseteno maar net half uit die proses uitgevloei. En toe in my vierde jaar het ek kon ons kies waar wil jy gaan prakties doen? In Castle Cary Kliniek in Pretoria Noord was die mm -hmm. een van die plekke. En ek was so 'n magneet geweest. Mm. En ehm um, ja, die hele draai geloop deur my my, my professie en ek het by in Boksburg gewerk by Sun Horizon en by staat gewerk vir 'n rukkie en Ja, nou sit terug by Koselke hierdie kliniek by Sandapitoria. Wat sê jy sies die grootste uitdaging van jou van jou beroep? Weet jy, daar's vele. Ehm um, ek dink om ek weet jy as jy mense met afhanklikheid werk, sien jy dag na dag al die die donker. Ehm um, en en nie die die noodwendig al die happy stories. Daar is happy stories, maar dis maar baie keer hartseer en en swakte, morbiede stories en in 'n party nou dan voel mense maar bietjie op moedverloor se vlakte as as dieselfde ou nou vir die 4 en 5de keer ingestap het. Ehm mm, mm. um, of die dieselfde probleem het om om herhaal vir hoeveel weet generasiepatrone. Ehm um, maar jy weet dan stap daar weer op 'n dag 'n ou in en dan sê onthou jy my ek was 4 jaar terug by julle gewees. Mm. Kyk hoe goed gaan dit met my. Ek is nog al die tyd skoon, ehm um, ek getroud, ek het 'n huis, ek het 'n kar, ek het 'n werk. Ek het nog nie weer my werk verloor nie. Weet jy dan as jy mens nou weer 'n kans vir vir 44 mm. jaar. <laughs> dis, ons gaan 'n bietjie later gesels oor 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 vlekke of vlakke. Ehm um, hierdie nuwe dwelm. Maar daar's 'n gewellige onkunde in terme van hoe die goed werk. Ek weet ek as as ek praat oor ja. die ou op straat. Jy weet as jy die verskil probeer verduidelik tussen kokeiën en heroïne en en wat dit is en dit. Want weet mense nie wat is presies wat nie. Jy weet ja. behalwe as jy ja. daai wêreld leer ken. Ehm ja. um, jy weet en ek weet ook iets soos heroïne is baie een van die moeilikste goed om om van af te mm. kom. Dit's baie soos 'n ehm um, Dis sorry Tannie, wat kinders waarskynlik om te sê. Jy weet, ehm um, maar as jy nou vir ons hier kom, dit is nie 'n baie algemene ding nie. Wat is die mees algemene ding waarmee jy hulle sukkel wat ouens nie kan los nie? Weet jy, ek sou sê dis so eenvoudig soos alkohol en dagga. Mm. Jy weet, ehm um, dis dis so maklik bekombaar, so maklik beskikbaar. Almal doen dit. Ons woon ongelukkig in 'n gemeenskap of in 'n in 'n samelewing waar in Suid-Afrika waar bitter min sonder drank gedoen word. Mm. Um weet net dit is so met ons drink in die kerk, nagmaalwyn en ons drink by geboortes en troues en begrafnisse en rugby en sokker en wherever ook al en sommer net so tussenin vir die lekkerte. Um weet so dit maak dit baie moeilik om vir 'n rehabiliteerde alkolikus of 'n rehabiliterende alkolikus om 'n gewone gewone lewe, ja, 'n gewone lewe, 'n gewone ding te doen. Um maar heeltyd nie te sê veral klou is heeltyd gekonfronteer daarmee. Mm. So ek dink dit is 'n baie groot uitdaging. Iets soos daggag, jy weet, ehm um, ag daar's nou hierdie debat oor wettig of nie wettig nie en moet en nie moet nie en wat is die goed en wat is die sleg, maar jy weet die realiteit is daar's baie mense wat dit rook so sigarette. Ehm mm. um, jy weet en en dit is ook maar ek wil sê in party gemeenskappe die norm eerder mm. as die uitsondering en en dit maak dit moeilik vir vir ouens om dan te sê jammer ek gebruik nou nie meer nie. Mm. Mense oor baie keer mense sê as jy een keer verslaafte is, as jy altyd 'n verslaafte. Wat is jou gevoel oor oor so 'n persoon wat so iets kwyt het? Weet jy afhanklikheid is, is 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 die Engelse mense praat van 'n disease. Ehm um, en en ongelukkige disease is 'n lewenslange toestand. Jy weet ek vergelyk dit baie keer vir vir iemand wat nou regtig sukkel met die konsep aan aan met vergelyk ek dit met diabetes. Diabetes het jy vir die res van jou lewe. En as jy dit solank as wat jy dit bestuur, ehm um, en en 'n goeie lewenstyl handhaaf en so voort ens en so voort, het jy 'n goeie lewe, het jy funksionele lewe. En afhanklikheid werk dieselfde. Hy's altyd daar, maar jy's of ehm um, nou ek kan nie metlink kan Afrikaans. Jy kom nie nou nie. of jy's jy of relapsing of jy's in recovery. Ehm mm, ja. um, jy jy kan nie so bietjie recovering so bietjie re, jy's die een of die ander een. So die die konsep van afhanklikheid is is basies vir die res van jou lewe teenwoordig. So ekskuus tog. Word iemand wat rehabiliteer van enige dwelm kan is nie vooronderstel om ooit weer drank te gebruik nie. Ehm um, want die die daarte 'n verskywing in sy liggaam plaas gevind wat maak dat hy genoeg en nog en nog wil en dan gebeur goed soos jy jy dink met jouself ag weet jy ek het um, ek het nou nie 'n probleem met drank nie ek het nou wel 'n probleem met kom ons sê heroïne. Ehm um, maar as ek nou net 'n bietjie bier drink net op my verjaarsdag, weet nou het ek die lyn geskuif. Nou, nou trap ek my pra, trap ek se so bietjie oor die lyn sê ek. Okay, maar ek het dit nou goed hanteer vir my verjaarsdag. Sterker. Nou gaan ek dit net vir Kersfees doen. Hmm. Of nou gaan ek dit vir elke verjaarsdag van my familie yeah. doen. Het nou skeif ek weer die lyne bietjie. En so skei vir die lyne, skei vir en as jy terugkyk op 'n stadium dan dink jy, oh, kyk hoe baie drink ek al weer. Jy weet en en elke keer wat hy ou um relaps is, is hy vinniger slegter af as wat hy die vorige keer was toe hy gestop het. Mens sê dis is 'n progressiewe disease wat al hoe erger en erger en erger en erger, erger word. So kom ons net net om, omdat ons nou vir die mense gesê ons praat oor vlakke. Ehm um, wat is dit presies? En ek weet jy's al in Durban gekry. Dis nog nie dat jy sommer net op straat dit op op tel nie. Ehm um, jy weet hoe lyk like hierdie dwelling en wat is dit presies? Vlakke is 'n ja, okay, vlakke lyk soos huts uit, né? Äm um, daat op die stadium WhatsApp foto's die rondte gedoen wat wat ehm um, dis so fotootjies van Minions wat wat lyk soos hierdie Shebet sweeties mm, mm. wat wat die kinders eet. Ehm um, nou, jy weet jy kan enige iets met enige iets meng en 'n produk maak, maar in die algemeen die inligting wat ons kon opspoor, lyk dit maar soos batsout. Jy weet, doodgroene simpel bats. Mm. Met, met bats ja. Behoorlik so tussen wit en 'n 'n pinkerige, feilpinkerige kleur. Um jy ouens kan dit eet, jy kan dit snyf, jy kan dit inspuit, jy kan dit rook. Ek kan ek hoor daar's selfs mense wat dit wyp. Um ja, so <laughs> jakkie kan en ja, en ja. Baie. Jy kan basies dit op enige manier inneem nes nes jy wil. Um die die is nog genoeg ek het nogal ter voorbereiding van van vanoggend het ek bietjie rondgebel en gehoor wie het almal in die Sankha groep vlekke pasiënte behandel en snaaks genoeg Durban het nog nie een gehad nie. Mm. Um ons het 3 dink ek in Johannesburg area. Um 3 pa, pasiënte vir vlekke gehad in Johannesburg area. Um ja ek het gelees van 'n outjie in Pretoria Noord wat behandel is maar vir uh, tyd en of 'n mediese toestand gehad of 'n mediese trauma gehad terwyl hy die goed gebruik het. Ehm um, en en die paramedisy het hom byna nie gekom vir behandeling vir rehabilitasiebehandeling nie en dit is maar weet wat mense opspoor. Mm. Ons gaan bietjie later net mense nog banger praat ehm um, oor die effekte en, en en hoe gevaarlik dit is en nik. Wil mense motiveer om my video's te gaan kyk maar eintlik ook nie as jy baie vinnig bang word vir mense wat baie skree lie. Dis al met kinders neem. nee, jy moet definitief staan kinders kyk. Nee. Nee. Dus jy wil ook nie skiere gemaak hoor. So ons moet baie <laughs> gebalanseerd wees daarmee. Ons gesels uh, vandag met Senkem, 'n skoppelike werker, Erika Nel oor die nuwe vlakke dwelm en uh, wat in Suid-Afrika se verskynings gemaak het. Gelukkig nog nie oral beskikbaar nie. Die video's het begin versprei. Dit is skokkend om te sien. So ons het nou vinnig vir mense gesien hoe lyk like dit. Hulle noem dit die zombie dwelm want hierdie mense raak, dit's asof hulle besete raak. Dit is dit is dit is bietjie op 'n ander vlak. Dit is nie net, dis nie net 'n lekker hy nie. Dit is yeah. skerry. <laughs> jy weet dis asof jy heeltemal uit hom maar is j selfsig ja, goed. Hulle aggressief. Ja hulle trakkle klere uit hulle hartklop en karre vas dis iets vreesliks is 'n um, weet jy flak wat ek kan agterkom is 'n is 'n ons praat van 'n psychoactive um dwelm. Hy hy eet 'n 'n stimulant eienskap so jou jou bloeddruk en jou hartklop en jou asemhaling en jou liggaamstemperatuur alles styg dit word gestimuleer. Nou saam met dit is daar nou sekere goeiers prosesse wat in jou liggaam gebeur maar ons kan wat nou Uh, weet, was, hy word langtermyn effekte en korttermyn maar as kan hulle nou daaroor gesels. Die die ander ding wat dan nou ook 'n um, deel van vlekke is is die die psigose wat dit veroorsaak. Met met vreeslik baie dwelms nie net vlekke nie. As jy 'n 'n onderliggende psigotiese ietsie het, ja. nê. Ehm um, dan bring die dwelms dit baie keer uit. Ja. Dag gaan doen dieselfde. Ehm um, nou die ding met vlekke wat dit vir my lyk like, is dit dit maar psigotiese sigehoe se kwadraat. Jy mm, mm. weet, dit dit wat daar is maak dit verskriklik erg. Ehm mm. um, en en jy weet ek het ek het artikels raak gelees wat hulle daarvan praat dat dit met ehm um, link met eienskappe van LSD en van S ecstasy. Jy mm. weet so ehm um, ja, ek dink dat die mense drogbeelde sien en dat hulle vreemde goeters beleef voel hoor sien raai mm. is is 'n is 'n feit en as jy as jy kyk na die video's wat hulle doen dink of jy weet wat die mense doen dan dink ek same so met dit gaan 'n gevoel van ehm um, kan ek sê grandiosity jy weet ek is magtig en ek is sterk en dis hoe jy hierdie ou kry wat daar so 'n video waar die ou deur die kar se vensters mm. spring hy jy weet wat die beste ja hulle gaan jy weet op eers weet dis asof jy jy weet weet ek ja. dink is hier wat jy met 'n probleem so Ja ja weet jy nie die probleem is om mense kyk lang termyn al al rehabiliteer die ou die psigiatriese implikasies wat dit het, het vir jou vir jou mental health mm. um jy weet is is ongelooflik mense weet nie dis 'n nuwe dwelmies weet nie herstel hierdie ouens terug na nor, weet reset hy um en of of is hierdie psigose normaal slaan dit oor na skitsofrenie want dit is iets wat 'n mens ook sien as 'n ou op 'n dwelm psigoties geraak het. Ehm um, en jy kry dit nie onder beheer nie en dit dit hou lank genoeg aan. Dan het dit baie potensiaal om te sit in skitsofrenie. En en dit is lewenslang. Mm. Dit dis nie iets wat jy verander nie. Dan is jy vir die res van jou lewe op medikasie om het, om dit te beheer. Ehm mm. in um, en, en ek kan nie dink dat ouderdom gaaf gaan wees en skitsifrenie so, so tipe skitsifrenie beter gaan maak nie weet ek dink in, in teendeel ek dink dit gaan erger word so so jy weet dis nie net terwyl jy op die goe is nie dit is ook wat gebeur daarna, daarna ja. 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 want ek weet met LSDs wat jou halusineer en sal sewe jaar bly weet in jou bloedstroom ja. maar jy, jy ja. kry nie hierdie tipe aggressie Um, met met LSD nie. Ehm um, met jy weet ek met, met, dat mense net rondhardloop wat gebeur, maar asof hierdie ding as jy dit infat, daar's nie 'n rustige lekker musiekluister, nie die raak nee, vir jou nee. kop af. Nee. Ja. Die die ding wat jy mens moet onthou van psigose, jou omstandighede vooraf bepaal of nie psigose nie, maar halusinasies. Jou omstandighede vooraf bepaal baie keer die tipe trip. Kan jy maar sê mm. wat jy gaan hê. So as jy as jy kwaad en omgekrap en fees was vir jou familie want hulle wou nou nie vir jou geld gee het of jou laat uitgaan of wat ook al nie en jy gebruik dan is jou trip baie keer uh, LSD trip is dan baie keer 'n aggressiewe trip. Mm. Die ander ding met psigose is dit is dis daai ou se realiteit op daai stadium. So wat ook al hy dink, voel, sien hoor, re, hy reageer daarop. Jy mm. weet so as as hy die kar beleef as iets wat hom gaan kom opeet en hy moet dit destruo, jy weet of is 'n Martian wat die wêreld moet kom oorneem en hy is die enigste ou wat die wêreld kan red, dan jy weet of, hy, hy beleef hierdie superhuman strength en so. en hy gaan om ten kruun te ma probeer mm. maak. Ehm um, jy weet baie keer is daar ook 'n spirituele aspek in in psigose en halusinasis waar die ouens voel hulle moet almal red en mm. weet en dit is jy, jy daar's daar's versla of nie versla nie maar maar nuusbrokkies wat vertel van hierdie vrou wat haar klere uitgetrek het en ek weet iets oor God geskree het and save the world and save the world en ehm uit sy psigose is sy realiteit mm, ja as jy nou net van, weet dit is nog so klein bedoelende dis nie so algemeen beskikbaar soos die res van die goed wat ons kan ja. kry nie uh, is jyle bekommerd dat dit baie vinnig gaan groei Ehm um, soos mens en seker is as Florida gesien het, ehm um, dit die, die dit was soos 30 sake en die volgende opsie so 300 mense. Ehm um, is nog steeds nie so beskikbaar soos ander goed nie. Maar as jy een van Sankens jy sê daar's twee of drie gevalle in Johannesburg al gewees, is daar bekommernis by julle of dink jy dis miskien iets wat mense van die begin af gaan bang maak? Jy gaan een keer dit by 'n party 'n bietjie gaan sien hierdie ou se kop los hom sal uh, of is daar bekommernis? Weet jy wat? Ja, ek dink tog 'n mens is maar half onseker en en bekommerd oor die situasie. Um ongelukkig um mense wat met wat begin met dwelm is doen dit baie keer omdat hulle neskuurig is mm. weet en en hulle sê baie keer vir hulle self net maar ek het gesien wat doen dit aan daai ou hy het kom ons sê te min geslaap of hy het dagga gerook voor hy tyd of hy het iets vreems ek kan nou nie dit gaan nie met my gebeur nie want ek gaan dit so en so en so so met hierdie en hierdie en hierdie vriende doen mm. um jy weet so so daai komponent is daar Ehm um, maar maar ja mense mense is maar half onrustig oor wat gaan gebeur. Ehm mm. um, hoe gaan mense hanteer? Iets wat 'n rehabilitasiesentrum altyd ook oor wonder is, watse tipe onttrekkingssintome gaan hierdie ou hê en mm. gaan ons dit kan hanteer in 'n rehabilitasie setup? Ehm mm. um, jy weet ja. ons het ons het baie minder mediese personeel byvoorbeeld as as 'n hospitaal. Mm. Jy weet en en uh, gaan wat watse tipe goed gebeur met hierdie mense is dit epileptiese aanvalle yes. staan hulle harte kry hulle hartklopings skry die bloeddrukkie hoogte in en het 'n reabilitasie sentrum ten spyte van jou mediese personeel kan net soveel doen mm. ek het wel gesien van hierdie 'n klein jonger dingerige tiener het vier volwasse mans gevat net om hom ja. plat te kan kry. So ehm um, ja. dit is dit is ietsie anderster. Ehm um, jy weet dis nou ek dink jy gaan duidelik weet jou kind is op vlekke as hy deur al die deure loop in die hele huis. Ehm um, <laughs> ja. gaan jy dadelik sê okie iets anderster. Maar gewoon het, dit begin klein ook. Hoe kan net vir ouers wat waarna nou moet hulle uitkyk en ons het so minuut en en waar kan hulle gaan aanklop? Weet jy wat ouers dis dis 'n ou liedjie wat almal almal uit 'n rehabilitasie sentrum sing. Ken jou kind Wie is betrokke in jou kind se lewe? Weet wie sy vriende, weet waar jy waarheen gaan, hy weet wat doen hy. Ehm um, jy weet beperk wifi gebruik en en internet gebruik vlekke, is waarskynlik iets soos kat, soos tik wat jy kan kook in die huis met met 'n paar mm. goeders. Ehm um, Jy weet jy weet wat doen jou kind weet waar is jou kind en en vir ouers met klein kindertjies leer hulle van kleins of jy vat nie goeiers by ander mense jy druk nie vreemde goed in jou mond nie. Mm. Um jy weet is dis dis so 'n kinders is ongelooflik ek weet nie hoekom die Afrikaners gullible mm. en en enige smart story is is hulle jy weet vatbaar voor. Mm in um, en, en ek dink ouers moet hulle kinders paraat maak vir dit. Jy vat nie vreemde goed by mense nie. Jy rooi vreemde goed nie. Jy sit nie vreemde goed in jou mond nie. Jy drink nie vreemde goed nie. Daai ou lessies wat ons maar geleer het toe eksteesie op die mark gekom het. Pas jou drankie op. Pas jou blikkie koeldrank cool op. Nee, jy kan eintlik ook nie reg jou maats vertrou nie. Dis waar. Hoorie baie dankie. Hooplik gesels ons weer eendag. Dankie Erik. Dis reg.